dit het gebeur op die trein na Pretoria. Die weer was bitterlik koud. En die hoekie sit die meisie. Sy lyk vir my skaam en benauwd. Die kondukteur die vrou vir haar kaartjie. Wow, wow. Sy sê geld om een te koop. Maar ek moet nou gaan na Pretoria. Al moet ek ook daarna toe loop. My moeder leed daar op sterwe. Sien hoe die kleine meisie lyk.